Goeiemorgen, graad 11. Okay, so vanoggend gaan ons aan met module 2.3 se aanlyn leefstyl. Soos jy kan sien, het ek afgemerk dat ons klaar internet toegang en digitale kommunikasie afgehandel het. So vandag gaan ons aan met aanlyn dienste, beskerm jouself aanlyn en in diensnemings en werkspraktyk. So vandag se les begin dan met aanlyn dienste wat op bladsy 98 in jou handboek is. So kom ons kyk na aanlyn dienste. Ons het gesien hoe ons die internet kan gebruik om te kommunikeer en om inligting te vind. Ander aanlyn dienste sluit internetbanksake, aanlyn inkopies en aanlyn besprekings in. E-handel of e-commerce is die algemene term vir enige besigheidstransaksie wat kommunikasie oor die internet behels. Dit verwys na die koop en verkoop van goedere of dienste en ook na die bemarking daarvan. Internetbetaling word gedoen deur middel van kredietkaarttransaksies, EFT. EFT staan vir Electronic Funds Transfer. Of die gebruik van stelsels soos PayPal. PayPal is 'n veilige globale e-handelbesigheid wat betalings en oorplasings via die internet moontlik maak deur jou PayPal balans, bankrekening of kredietkaart te gebruik. Voordat ons begin met internetbanksake, wil ek net vir jou 'n klein stukkie ekstra inligting deurgee. Bitcoin is 'n soort digitale geldeenheid. Dit is elektronies en daar is dus geen fisiese note of muntstukke nie. Dit word nie deur enige bank of land beheer nie. Baie deskundiges voorspel dat die wêreld uiteindelik na 'n vorm van digitale geldeenheid soos Bitcoin sal beweeg. Die meeste banke het nou ook 'n veilige slimfoon of tablet app waarmee transaksies gedoen kan word. Ok, kom ons kyk na internetbanksake. Internetbanksake of e-banksake maak dit moontlik om via die internet aan jou bank te koppel en aanlyn transaksies soos die volgende te doen. So jy kan nagaan van bankbalanse, betaling van rekeninge, oordra van geld na 'n ander bankrekening of tussen jou eie rekeninge, bestel van kredietkaarte en die aankoop van voorafbetaalde data en ligtyd vir slimfone. Partybanke laat jou ook toe om elektrisiteit te koop op hierdie apps. Voordele van internetbanksake. Banksake kan 24/7 in die gerief van jou eie huis gedoen word, maar ook selfs wanneer jy in 'n ander stad of selfs in 'n ander land is. Die transaksies is normaalweg vinniger en kos gewoonlik minder as wanneer jy dit in die bank self sou doen. Dit is veiliger omdat jy nie baie kontant by jou hoef te hê nie. Daar is nie werklik nadele verbonde aan internetbanksake nie. Gebruikers moet egter bewus wees van sosiale manipulasie tegnieke soos phishing en hulle moet seker maak dat hulle deurgaans 'n veilige internetkonneksie gebruik. Inkopies en besprekings aanlyn. Deesdae is die geleenthede vir aanlyn inkopies eindeloos. Kruideniersware, klere, blomme, juweliersware, horlosies, huistoestelle, elektroniese toestelle, amper enigiets kan aanlyn gekoop word. Saam met die koms van toestelle soos tablette en e-lesers het aanlyn inkopies vir e-boeke en video's vanaf webwerwe soos takealot.com al hoe gewilder geword. As jy gedrukte boeke verkies, kan dit ook aanlyn gekoop word. Mense kan besprekings doen en betaal vir flieks, konserte, vliegkaartjies, treinkaartjies, motorhuur en vakansieverblyf. Alles via die internet. CompuTicket byvoorbeeld het 'n webwerf vir die bespreking van kaartjies vir vertonings, feeste, uitstallings ensovoorts. Besprekings vir vakansieverblyf kan op webwerwe soos booking.com, lekkerslaap en airbnb.com gemaak word.
Voordele van inkopies en besprekings online. Dit is gerieflik, want jy kan artikels koop of besprekings online doen 24/7 in die gerief en veiligheid van jou eie huis. Dit is makkeliker om pryse te vergelyk. Pryse is soms goedkoper. 'N Besigheid kan sy oorhoofse kostes verminder wat loone en winkelhuur aanbetref en kan wêreldwyd handel dryf. Die besigheid hoef nie 'n groot hoeveelheid voorraad aan te hou nie. Nadele van inkopies en besprekings aanlyn. Dit is soms beter om eerder fisies te gaan kyk na die goed wat jy wil koop. Daar is gewoonlik afleweringskostes en as die artikel van oorsee afkom, invoerbelasting. Hoe werk aanlyn inkopies? Eerstens, jy moet by aanlyn inkopie webwerf registreer deur 'n gebruikersnaam en wagwoord te verskaf waarmee jy wil aanteken. Tweedens, sodra jy geregistreer het, kan jy die webwerf deurblaai en items kies om te koop. Hierdie items word in 'n virtuele trolley of mandjie geplaas. Derdens, as jy klaar gekoop het, word jy versoek om na die uittekentoonbank te beweeg, waar die totale koste van jou aankope en afleweringskoste vertoon word. Vierdens, jy kan op enige stadium van die proses items byvoeg of verwyder. Laastens, jy moet met 'n kredietkaart of deur middel van 'n diens soos EFT of PayPal betaal. Beskerm jouself aanlyn. Net soos in die alledaagse lewe sal jy ook op die internet bedreiginge en gevare teekom. En net soos in die alledaagse lewe moet jy voorsorgmaatreëls tref en jou gesonde welstand gebruik om nie slagoffer van aanlyn bedreiginge te word nie. The internet provides a wealth of information and services. Many activities in our daily lives now rely on the internet, including various forms of communication, shopping, financial services, entertainment, and many others. The growth in the use of the internet, however, also presents certain risks. Just think about all the information you send over the internet, such as personal messages, bank account information, photographs, etc. As a typical internet user, you have the reasonable expectation that your communications and transactions are private and secure. When you make a video call to a family member, you expect that nobody else is watching. When you buy something online with a credit card, you expect that nobody else can get access to your credit card details. For the most part, the internet is indeed private and secure. But there are a number of serious security risks. This lesson will review some of those security risks and provide some practical suggestions on how to address them. One of the most serious threats consists of viruses and other harmful programs. A computer virus is a computer program that replicates itself into other computer programs and can cause damage to a computer's software, hardware, or data. Once a virus is present on a computer, it typically performs some type of harmful action, such as corrupting data or obtaining sensitive information. Computer viruses are only one type of malware, short for malicious software. Malware is used by attackers to disrupt computer programs. The best way to deal with the threat of a computer virus is to use antivirus software. Antivirus software helps to protect a computer system from viruses and other harmful programs. One of the most common ways to get a virus on your computer is to download a file from the internet that is infected. Antivirus software scans your online activity to make sure you are not downloading infected files. Antivirus software also helps to detect and remove viruses from your computer system if you do not get infected. Spyware is a program installed on your computer that sends information about you and how you use your computer to a third party. Typically, without you being aware this is happening, spyware often enters your system
when you install some type of free software from an untrusted source. Installation of the program you were interested in also installs the spyware. Since you authorized the installation, conventional protection methods, such as antivirus software, do not prevent spyware from getting installed in this manner. Once the spyware program is installed, it starts collecting information. Some spyware programs are relatively harmless and collect very generic information that does not personally identify you. Other spyware programs may record your actual keystrokes, including any passwords, and may search through any of your files, looking for something that looks like a credit card number. These types of spyware programs can definitely be harmful. Once spyware has collected its information, it sends this to whoever created the program. Again, this happens without you noticing it. Removing the spyware can be difficult. Often, the program installs itself again as quickly as you can delete it. To counter spyware, you need to use a dedicated spyware management tool. Some antivirus software is bundled with spyware management tools, but they are separate functions. Phishing is an email scam that is disguised as an official communication from a legitimate website. The message tricks people into providing sensitive information, such as their login details. A typical scam consists of a message that describes some issue with your account and requires you to log into your account to confirm something. The message looks very official, using logos and formal language just like you would expect from a legitimate source. The message also presents some sense of urgency to get you worried. When you follow the link, the webpage looks very real, but if you look closely, the internet address is actually not the official one. Financial institutions don't send out these types of messages. Don't follow the link. If you are seriously concerned, go to the institution's official website and log into your account the way you normally would. Never log into your account from a link sent to you in an email. Spam consists of electronic junk mail. These are unwanted solicitations sent out to hundreds of thousands of internet users, typically to buy something, to make a phony investment, or to sign up for some type of online service. Spammers collect email addresses using automated spiders that crawl across web pages. Spiders also look through newsgroups and discussion forums. Spammers may also use a technique known as a directory harvest attack, which sends a message to millions of automatically generated email addresses. The ones that don't bounce back are considered real and are then used for spamming. Spamming has become part of the internet, just as junk mail has become part of the postal system. Anti-spam software has been developed to filter out the spam before it gets to your inbox. Anti-spam software uses a number of different strategies. Blacklists are developed from email addresses and internet domains that are known to be spammers. Emails from these sources are automatically filtered out. Content filtering consists of examining the subject and text of an email message to identify terms and phrases typically associated with spam. Sophisticated filters determine the probability of a message being spam, and you can tweak the filter to be more or less aggressive during filtering. Most email systems redirect spam into a special spam or junk mail folder. When you have a junk mail folder, you may want to check that everything in the folder is indeed spam. If you come across a particular email that should not have ended up in the spam folder, you can flag that particular email so that future messages from that sender are not considered spam. One of the most common ways for viruses, spyware, and other harmful programs to spread is through email attachments. You may use email attachments regularly to send a file to a colleague or friend. It's one of the easiest ways to share files with one or more individuals without posting it on a website for the whole world to see.
Because many computer users have become so comfortable with using email attachments, it has also become a major security threat. Those looking to spread harmful programs or get access to private information send out emails with an attachment to unsuspecting users. When you open the attachment, a program gets installed on your computer, and you may not even notice that anything has happened. As a general rule, you should never open up any attachments you were not expecting. Sometimes, the email may look like it comes from someone you know, but it may in fact have been sent by a virus on someone else's computer. You also want to be really careful with attachments you don't recognize. It is one thing for one of your colleagues to send you a report called quarterlysales.doc, but a file called install.exe is very suspicious since you can't verify its content before opening it. Email systems have gotten increasingly sophisticated at filtering out suspicious email attachments. However, you should scan any attachments for viruses before downloading and not open any attachments whose content you can't confirm. Simply browsing the internet presents its own security issues. Certain web pages automatically launch a file download, and these files may contain harmful programs. Most web browser software includes tools to check for suspicious files and will automatically block certain content. However, this requires that you have your browser's security features turned on. You should only turn these features off temporarily when downloading content from a trusted source. When browsing the internet, you also want to consider your privacy. Many websites add small text files to your computer called cookies. These cookies make it easier to use certain websites. For example, your browser may store the login information for frequently used accounts. This information is stored in a cookie. Cookies are also used to track your browsing history. Cookies present a security risk, since anybody with access to your computer, even remotely, can obtain the information contained in them. To prevent this information from being stored, you can change your browser settings to private browsing. Browser software also includes tools to manage your cookies. Using the internet presents a number of security issues. Being aware of these will make your internet use safer and more enjoyable. Some of the most serious threats include computer viruses, spyware, and other harmful programs. You should use antivirus spyware management software to protect your computer system. A widely used technique to obtain confidential information is the use of phishing scams. These trick users into providing account details using official-looking email messages and websites. Spam consists of electronic junk mail. This presents an annoyance, but is typically not a security concern. A more serious concern are email attachments, which are widely used to distribute harmful programs. Internet browser software contains security features to prevent downloads of harmful programs, and to manage your privacy while browsing. Kuberafknouery en afloerdery. Twee van die maniere waarop mense ander mense aanlyn kan teister is deur kuberafknouery, cyberbullying en kuberafloerdery, cyberstalking. Kuberafknouery behels die verspreiding van gerugte, kinderstories en die algemene afknouery van 'n ander persoon deur die gebruik van digitale kommunikasiemetodes. Dit sluit aggressiewe en herhalende negatiewe gedrag in. Sosiale netwerktuistes en kletstoepassings soos WhatsApp word dikwels vir kuberafknouery gebruik en dit is dikwels 'n groepaktiwiteit. Kuberafloerdery word gewoonlik gedoen deur 'n individu wat 'n obsessie met iemand anders het. Digitale tegnologie word aangewend om uit te vind wat die slagoffer doen
en om die persoon dop te hou. Kiberafloerdery gaan dikwels oor 'n fisiese agtervolging van die slagoffer in die werklike lewe, of in pogings om deel te word van die slagoffer se digitale lewe, byvoorbeeld deur die slagoffer op sosiale media te bevriend en te volg, en deur soveel as moontlik oor die persoon uit te vind. Die inligting word soms deur die afloerder gebruik om die slagoffer te probeer beheer, te intimideer of te teister. Kwaadwillige sagteware en sekuriteitssagteware. Kwaadwillige sagteware kan gewoonlik op een van twee maniere opgespoor word. Die meeste kwaadwillige sagteware laat 'n spoor op lers in die rekenaar op dieselfde manier as wat 'n virus in 'n mens doen. Dit is bekend as 'n virusdefinisie of signature. Hierdie patroon verskaf 'n unieke identifikasie van die kwaadwillige sagteware. Verdagte optrede soos onbekende sagteware wat probeer om instellings te verander, kan ook 'n teken van die teenwoordigheid van kwaadwillige sagteware wees. Die term malware, soos wat kwaadwillige sagteware genoem word, word gebruik om enige sagteware wat met slegte bedoelinge geskep is, te beskryf. Dit kan wissel van baie skadelike sagteware, soos virusse, tot sagteware wat eintlik net 'n irritasie is, soos adware. Kom ons kyk na antivirus sagteware en anti-spionware. Eerstens gaan ons kyk wat is antivirus sagteware en wat is anti-spionware. Okay, so heel eerstens, maatskappye wat anti-malware skep, monitor en bestudeer deurgaans nuwe soorte en variante van kwaadwillige sagteware. Hulle voeg dan die virusdefinisie van die nuwe vorms kwaadwillige sagteware by 'n databasis van definisies. Antivirus sagteware, byvoorbeeld, spoor virusse op deur die rekenaar se lers en geheue te skandeer en uit te kyk vir patrone wat met die virusdefinisie in die databasis ooreenstem. Omdat daar daagliks nuwe virusse en variante van bestaande virusse verskyn, moet hierdie definisies gereeld opgedateer word. Virusdefinisies vir die viruspakket wat geïnstalleer is, word gewoonlik outomaties van die internet afgelaai. Antispionware werk baie soos antivirus sagteware. Definisies vir spionware word ook in 'n databasis gestoor. Antispionware se databasis bevat ook 'n lys webwerwe wat daarvan verdink word dat hulle spionware bevat en versprei. Wanneer jy jou rekenaar skandeer, kyk die program of daar enigiets is wat met hulle inligting in hierdie databasis ooreenstem. Omdat hulle op soortgelyke maniere werk, word antivirus sagteware en antispionware dikwels saam in dieselfde anti-malware pakket verkoop. In beide gevalle hang die doeltreffendheid van die sagteware daarvan af of die volgende gebeur. Die databasis van definisies omvattend is. Die databasis op jou rekenaar op datum is, so jy moet dit gereeld opdateer. Die sagteware dikwels gebruik word, so jy moet gereeld hierdie sagteware gebruik en hom gereeld oopmaak op jou rekenaar, sodat hy jou rekenaar dan skandeer. Dan kyk ons na firewall sagteware. Wanneer jy aan die internet gekoppel is, kan enige program op jou rekenaar hierdie koneksie gebruik om met ander rekenaars op die internet te kommunikeer. Rekenaars buite jou netwerk kan probeer vasstel of jy aanlyn is en dan deur gevorderde tegnieke te gebruik, probeer om beheer oor jou rekenaar te verkry. Firewall sagteware is sagteware wat jou beheer gee oor watter programme toegang tot die internet kan verkry en ook jou rekenaar of netwerk teen ongemagtigde toegang beskerm. Windows voorsien 'n basiese firewall fasiliteit. Baie antivirus sagteware soos Norton, Internet Security het ingeboude firewall
sagte ware. Veilige e-handel. Wanneer jy enige transaksies aanlyn doen, of dit nou internetbanksake of aanlyn inkopies en besprekings is, maak seker dat die webwerf veilig is. 'N Veilige webwerf se URL begin met https://. En daar sal 'n klein slot ikoon langs die URL verskyn wat aandui dat die webwerf veilig is. Nou wanneer ons kyk na die veiligheid van internetbanksake en eerstens hoe die bank die hulle kliënte kan beskerm, is die volgende punte belangrik. Wanneer jy by internetbanksake aansluit, ontvang jy 'n toegangskode en moet jy 'n wagwoord en PIN kies. Sommige banke verskaf 'n numeriese sleutelbord op die skerm om die gevaar van keyloggers, dit is programme wat die sleutels wat jy druk in die geheim monitor en 'n rekord daarvan hou, so hulle wil dit elimineer. Die meeste banke het as 'n ekstra sekuriteitsmaatreël 'n SMS-boodskap ingestel wat aan kliënte geboodskap word wanneer hulle aanlyn transaksies doen. 'n Aanlyn sessie sal outomaties stop as die gebruiker vir 'n sekere tyd geen aktiwiteit toon nie. Banke verskaf gewoonlik vir sekere transaksies 'n wagwoord per sessie via SMS. En dan banke plaas prominente waarskuwings en veiligheidswenke op hulle webwerwe, wat mens kan gaan lees. Hoe moet gebruikers hulle self beskerm wanneer hulle internetbanksake gebruik? Eerstens, moenie publieke rekenaars vir internetbanksake gebruik nie. Pas goeie wagwoordbeginsels toe. Moet nooit persoonlike inligting soos pinkodes en wagwoorde aan vreemdelinge gee nie en moet hulle nooit neerskryf nie. Sorg dat stelselsagteware insluitend antivirus sagteware op datum is. Moenie jou rekenaar alleen los terwyl jy op jou bank se webwerf ingeteken is nie. Moenie klik op 'n e-pos skakel wat lyk of dit van 'n bank gestuur is nie. Beskerm jouself teen phishing. Tik altyd die volledige URL in die adresbalk van die webblaaier in. Let op enige sekuriteitswaarskuwings op die bank se webwerf en aktiveer en gebruik al die veiligheidsmaatreëls wat hulle aanbied. Onwettige selfoon SIM omruilings kan tot gevolg hê dat mens 'n slagoffer van selfoonbankbedrog word. Om jouself te beskerm, moet jy nooit 'n kennisgewing van 'n beoogde SIM-omruiling op jou rekening ignoreer nie. Kom ons kyk na die veiligheid wanneer ons aanlyn inkopies en besprekings doen. Wanneer mens aanlyn inkopies of besprekings doen, moet mens altyd op veiligheid bedag wees. Let op die volgende. Maak seker dat jy die organisasie se kontakbesonderhede, soos telefoonnommers, 'n e-posadres en 'n fisiese adres het. Skryf die inligting en die URL neer. Kyk vir waarborge oor veiligheid en 'n terugstuurbeleid. Wees bewus van die terme en voorwaardes, die fynskrif wat altyd gegee word. Maak seker van die betalings en afleweringsbesonderhede. Hou volledig boek van wat jy bestel of reserveer. Wees bewus van die feit dat jy dalk invoerbelasting sal moet betaal as jy items van buite Suid-Afrika af aankoop en dat dit die items duurder sal maak. Hou ook die wisselkoers in gedagte. Gee slegs jou kredietkaart besonderhede en moet nooit jou PIN, wagwoord of ander bankbesonderhede verskaf nie. Indiensnemings en werkpraktyk. Kantoor outomaties sosie verwys daarna dat alle take en stelsels in kantore gesentraliseer, geautomatiseer en oor die algemeen met behulp van rekenaars uitgevoer word. Dit stel werknemers in staat om meer effektief te werk en verbeter kommunikasie. Die basis van 'n
gestigmatiseerde kantoorstelsel is die rekenaarnetwerk. Alle drukkers, rekenaars en kantoortoestelle soos kopieermachine word daaraan gekoppel. In die verlede kon mense eintlik net toegang tot mekaar se dokumente kry, ontmoet en kommunikeer deur almal op dieselfde plek te wees. Daarom het kantore deel van besighede se kultuur gevorm. Mense het na 'n sentrale plek, 'n kantoor gegaan, waar hulle kon werk ontmoet, kommunikeer en dokumente deel. Die spoed van vandag se elektroniese kommunikasie beteken dat mens aan al hierdie vereistes van werk kan voldoen, sonder dat almal op dieselfde tyd op dieselfde plek hoef te wees. As mens 'n vinnige, betroubare internetkonneksie het, kan jy eintlik vanaf enige plek in die wêreld werk, sonder dat waar jy is veel van 'n verskil sal maak aan hoe jy met die kollegas saamwerk of kommunikeer. Hierdie konnektiwiteit het 'n paar tendense in die werkplek veroorsaak. Kom ons kyk daarna. Eerstens, mobiele kantore, 'n mobile office. As jy 'n skootrekenaar of tablet en 'n slimfoon het en ook internettoegang, dan het jy 'n mobiele kantoor. Die foon beteken dat mense jou in die hande kan kry waar jy ook al is en nie net op 'n spesifieke landlyn of op 'n spesifieke plek nie. Die skootrekenaar of tablet het al die sagte ware en dokumente wat jy nodig het. Jy kan op enige plek werk. Jou dokumente kan selfs aanlyn gestoor word, byvoorbeeld op Google Drive, Dropbox of OneDrive, sodat jy oral toegang tot hulle het en hulle met enige iemand wat ook internettoegang het, kan deel. Dan het ons 'n virtuele kantoor. 'n Virtuele kantoor is 'n stel dienste wat jy volgens jou behoeftes huur. Dit sluit in 'n assistent, telefoonontvangsdame, inbelsentrum, 'n fisiese of posadres of selfs kantoorspasie wat jy kan gebruik soos jy dit nodig kry. Jy gebruik die virtuele kantoor om koste te bespaar, naamlik die volle koste van hierdie werknemers en besittings wat vir die besigheid nodig is. Jou kantoor is dus virtueel en bestaan net in terme van IKT's. Dan kry ons uitkontraktering of desentralisasie van arbeid. Omdat ons nou so vinnig en so effektief aanlyn kan werk, beteken dit dat maatskappye nou nie meer beperk is tot die groep potensiële werkers wat in hulle hoofkantoor se area beskikbaar is nie, of selfs tot die werkers wat in hulle land beskikbaar is nie. Dit is moontlik om werknemers reg oor die wêreld in diens te neem, sonder dat dit die doeltreffendheid van 'n besigheid negatief beïnvloed. Dit het, om die waarheid te sê, gelei tot die groeiende neiging van die uitkontraktering van werk. Sommige take word aan onafhanklike konsultante, vryskutwerkers of selfs maatskappye wat in sekere take spesialiseer uit die buiteland gegee. Natuurlik vir al lande waar werknemers met 'n hoë vlak van opleiding minder betaal hoef te word as hulle in hulle eie land werk. Die meeste Amerikaanse tegnologiemaatskappye het byvoorbeeld hulplyne wat grootliks uit Indië beman en bedry word. Nog 'n groot verandering in die werkplek is die groter en groeiende vlak van opleiding, tegniese vaardigheid en rekenaargeletterdheid wat mense nodig het om 'n werk te kry. Dit is vandag amper onmoontlik om 'n werk in 'n kantoor te kry sonder enige gesertifiseerde rekenaargeletterdheid. Jy kan die toets en verbeter gebruik om die vrae te beantwoord en om hersiening te doen rondom module 2.3. In jou dikskrif het jy reeds die opskrifte geskryf en jy het reeds vragies 1 tot 14 beantwoord van jou skriftelike module aktiwiteit. So vandag gaan jy net nommer 15 tot nommer 23 doen van jou skriftelike module aktiwiteit. Dan is jy klaar met hierdie skriftelike module aktiwiteit en met module 2.3. Jy moet 'n lekker dag verder hê, groet al.